Maandag 16 September. Ons groet u, koning van die Jode. Kom ons sluit ons oë vir gebed. Vader van genade, mag u hierdie woorde vir ons seën. Waar ons gaan kyk na die lyde van Jesus Christus. Is my gebed in Jesus se naam. Amen. Markus 15 vanaf vers 15 tot 20. Wat het die soldate aan Jesus gedoen? Waarom is dit so betekenisvol? Die Romeine het 'n vreeslike wrede vorm van lyfstraf vir dood veroordeeldes gehad. Die slagoffer is kaal uitgetrek, aan 'n paal vasgemaak en dan gegeesel met 'n leersweep waarin stukkies been, glas, klip en spykers vasgemaak is. Na Jesus se geesteling het die soldate wat aangesê is om hom te kruisig, die gek met hom begin skeer. Hulle het 'n purper mantel om sy skouers gehang en 'n doringkroon op sy kop gesit, waarna hulle op 'n spottende wyse hom as koning van die Jode vereer het. Hierdie afdeling, leerafdeling of kohort wat hier genoem word, kon enige iets tussen 200 en 600 soldate gewees het. Die feit dat die soldate spot en wys hulde aan Jesus gebring het, is duidelik vir die leser. Jesus is immers die opperkoning. Die soldate se gekskedery wys hierdie waarheid uit. Dit is 'n nabootsing van die wyse waarop hulle die Romeinse keiser begroet het. Wees gegroet, Caesar, die keizer. Hier word Jesus dus op 'n indirekte wyse met die keizer vergelyk. Dan het hulle natuurlik ook vir Jesus met 'n stok oor die kop geslaan. Hulle het hom gespoeg en voor hom gekniel om kamma aan hom eer te bewys. Al drie hierdie handelinge word in die Koine Grieks in die onvoltooide verlede tyd uitgedruk. Binne hierdie konteks in die onvoltooide verlede uitgedruk. Binne hierdie konteks dui hierdie tydvorm op handelinge van herhaaldelik uitgevoer word. Met ander woorde, hulle het Jesus nie net een keer geslaan nie. Hulle het hom aanhoudend geslaan. Hulle het hom aanhoudend gespoeg en aanhoudend voor hom gekniel om kamma hulde aan hom te bring. Jesus verduur al hierdie dinge sonder om 'n woord te sê. Romeinse teregstelling deur kruisiging het gewoonlik beteken dat die ter dood veroordeelde naak op sy kruis tot by die teregbestellingsplek gedra het. Hierdie was 'n verdere metode om die persoon te verneder en hom geheel en al in oneer voor die gemeenskap te bring. Gelukkig het die Jode egter 'n afskeid in openbare naaktheid gehad. Markus 15 vers 20 noem dat die soldate die purper mantel uitgetrek en weer vir Jesus sy ou klere aangetrek het. Hierdie mans het net die vaagste benul gehad dat hulle besig was om die hemelkoning
om die lewe te bring nie. Die vraag aan die einde van maandag se gedeelte. Waarom sal hul onkunde egter geen verskoning op die oordeelsdag wees nie? Het jy 'n antwoord op die vraag? Tot sover.